Andrew die Jager gaan vanoggend vir ons uit Lukas lees. Lukas 9 vers 51 tot 62. Toe die tyd vir Jesus se hemelvaart nader kom, was hy vasberade om die reis na Jerusalem te onderneem. Hy het boodskappers voor hom uitgestuur en hulle het vertrek en by 'n Samaritaanse dorpie aangekom om daar vir hom voorbereidings te tref. Maar die Samaritane het hom nie verwelkom nie, omdat hy vasbesloot op die pad na Jerusalem was. Toe die disippels Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet vuur uit die hemel laat neerkom en hulle om hulle te vernietig? Maar hy het omgedraai en hulle tereggewys. Hulle het toe na 'n ander dorpie toe gegaan. Terwyl hulle op pad was, het iemand vir hom gesê, Ek sal u volg waar u ook al gaan. Maar Jesus het hom geantwoord, Die jakkalse het gate en die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy kop kan neerlê nie. Vir 'n ander een het hy gesê, Volg my, maar hy het geantwoord, Here, laat my toe om eers my pa te gaan begrawe. En Jesus het vir hom gesê, Laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar jy, gaan verkondig jy die koninkryk van God. Nog 'n ander een het gesê, Ek sal u volg, Here, maar laat my toe om net eers my huismense afskeid te neem. En Jesus het vir hom gesê, Niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en dan omkyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Dankie. As daar kinders is wat dalk vanoggend hier voor wil kom sit, julle welkom. Andersins kan julle daar sit en gesels ek so met julle. Onthou julle, nou kan julle mooi luister met julle minnes. Onthou julle toe julle klein was, toe julle 'n babietjie was, kan julle onthou? Rarig, wat onthou julle? Maar ek wil julle iets vertel, nê? 'n Slim oupa vertel, hy het sy kleinkind dopgehou, julle, toe julle nou babietjie was, nê? En die kleintjie speel met 'n balletjie. En as die balletjie onder die bank gaan, dan kyk die kleintjie so en dan vergeet die kleintjie daarvan. Hallo, ek bly jy kom kyk op vir ons. OK, nê? En hy kyk vir sy kleinkind en hy dink maar, hoekom elke keer as die balletjie onder die bank verdwyn, dan vergeet die babietjie daarvan? Het julle al vir babietjies gekyk as hulle met 'n speelding speel en hulle het in hulle hand? As jy dit probeer vat, dan skree daai babietjie bloumoord. Ek wou dit vanoggend met my babietjie demonstreer, maar ek het gedink dit gaan nie werk nie. Dan skree hulle bloumoord, nê? Kan ons niks doen nie. En so kykie oupa en die babietjie gaan ag die balletjie gaan onder die bank in. En die oupa kyk en hy dink, maar daar moet fout wees met die babietjie. Want hoe kan jy nou net ewe skielik vergeet van die balletjie? Jy vergeet mos nie van iets as jy besig is daarmee nie. Vergeet jy om jou puzzle te bou as jy besig is met jou puzzle? Nee, want jy is al bietjie groter. En as jy besig is om in te kleer, vergeet jy jy is besig om in te kleer. Nee, jy maak die prentjie klaar, nê? Maar 'n babietjie vergeet baie vinnig van iets. Nou Jesus kom en hy sê, o, waar kom ek vertel nou? Die mamma sê toe die oupa kom vra, daar's niks fout met die babietjie nie. Sy's 'n babietjie, sy vergeet nog, nê? Dit is natuurlik vir 'n babietjie. En in die storie wat ons vanoggend lees, probeer Jesus vir ons sê dat ons is soos die babietjie moet wees en vergeet van die balletjie wat onder die bank gaan nie. Want nou ons sy wêreld 'n beter plek wil maak en lewe soos wat hy ons leer, want hoe leer Jesus vir ons om te wees? Wat sê hy vir ons, hoe moet ons lewe? Moet ons met haat lewe of met liefde? Ja, slim. En moet ons vir mense jok of moet ons luister? Ja, baie slim. Julle is baie slim. Julle is voor julle tyd. Maar in geval, so Jesus leer vir ons dat ons nie moet vergeet van die balletjie onder die bankie. En die balletjie onder die bank is om mooi te lewe. Is om altyd te leef om Jesus se wêreld 'n beter plek te maak soos wat hy ons kom leer het. Stem julle saam? Ja. Okay, baie dankie, julle kan gesit.
Gemeente, ons het vanoggend gelees uit Lukas 9. En soos ek nou vertel van die oupa wat so bekommerd was oor sy kleinkind, wat so vinnig vergeet waarmee sy besig was, so is dit ook al 'n boodskap wat vir ons uitkom in die evangelie. Wat ons hoor is, dat wanneer iets nie meer vir ons aan ons lyf raak nie, soos die babiekie, wanneer ons het nie meer ruik nie, wanneer ons het nie kan sien nie, wanneer ons het nie kan proe nie, dan bestaan dit net nie vir ons nie. En dis eintlik waar van ons geloofslewe ook. Wanneer ons nie hoor van het ons medemens waarmee dit sleg gaan nie, dan dink ons nie, dis nodig om by hulle te gaan sit en te vra, maar hoe gaan dit met jou nie? Wanneer ons nie die moeilikheid van die lewe aan ons eie lyf voel nie, dan dink ons is nie nodig om op ons knieë te gaan en vir Christus te vra om ons te help nie. En wanneer die lelike dinge van die wêreld nie 'n snaakse nasmaak in ons mond het nie, dan vergeet ons soms dat ons eintlik net op die Here kan vertrou. Nou in die verhaal wat ons vandag lees, konfronteer ons dit ook met 'n waarheid. 'N waarheid wat aan ons sê, dat as gemeenskap is ons deel van 'n groter prentjie. As Christen geloofsgemeenskap mag ons nie vergeet van hierdie balletjie onder die bank nie. Hierdie balletjie verteenwoordig God se koninkryk, wat ons as disippels deur die Gees moet voortsit en aanbou. Ons kan nie vergeet van die koninkryk asof dit net nooit bestaan het nie. Want dit is 'n werklikheid. Maar ek is seker baie van ons vra vir onsself, maar hoe moet ek hierdie werklikheid verstaan? Hoe moet ek hierdie werklikheid wat die koninkryk is voortsit? En dis waarmee Lukas 9 ons konfronteer. As ons bietjie terugkyk in Lukas, besef ons dat Lukas vertel van Jesus wat op reis is na Jerusalem. Van Lukas 4 tot 9 beskryf Lukas Jesus se bediening in Galilea en ook sy openbaring as Messias. Hy kom sê vir hulle, ek het gekom om te ly, om te sterf en uiteindelik om weer op te staan. Hoe merkwaardig moes dit nie gewees het om deel te wees van hierdie reis nie. Maar die disippels besef dit nie. Hulle besef nie, wat is die implikasie om 'n disippel te wees nie. En op hierdie weg van die kruis, is Jesus besig om konstant en aanhoudend hierdie disippels op te lei, en gereed te maak vir dit wat vir hulle wag. Hy doen dit deur sy prediking, hy doen dit bovenal deur sy dade. Jesus wil sy disippels toerus om heeltyd die koninkryk as hulle fokus te behou. Jesus wil sy disippels in elke opsig toerus om sy koninkryk verder te bou. En daarom lees ons ook van besonderse gelykenisse. Ons lees oor die verlore skaap, die verlore muntstuk, die verlore seun. En Jesus is aanhoudend besig om die disippels voor te berei vir die koninkryk wat God hom gevra het om te bou. Nou moet ons dink, hoekom kies Jesus om deur die Samaritaanse dorpie te reis? Dis eintlik 'n baie snaakse keuse, want die Samaritane, hoe Jesus was nie welkom daar nie. Die Samaritane en die Jode het baie verskil, want die Samaritane het die Joodse geloof aangepas om hulle eie te wees. So Jesus weet dit. Hy weet, hy gaan nie welkom wees hier nie. Hy weet, dat hy en sy disippels gaan aanstoot kry. Hy moes dalk geweet het, dat hy nie gaan slaapplek kry nie. Maar toch, kies hy hierdie pad. Hoekom dan nog hierdie moeilike pad kies, wanneer hy klaar op pad is na sy kruisiging toe? Kan dit dalk wees, dat Jesus iets van disippelskap wil leer? Wil hy nie dalk vir sy disippels bewus maak, wat is die eise van disippelskap nie? Hy kies juist hierdie pad, sodat sy disippels
die moeilikheid, die aanstoot, die oordeel aan hulle eie lyf kan voel. Want weer eens is hy besig om hulle voor te berei om die koninkryk te bou. In die verhaal sien ons die menslikheid van die disippels. Hulle wil wraak neem wanneer hulle aanstoot kry. Wanneer niemand vir Jesus 'n plek wil gee om te bly nie, reageer hulle met woede en met vyandigheid. En Jesus keer hulle. Hy sê vir hulle, maar dit is nie hoe die nuwe lewe, die nuwe koninkryk lyk nie. Nou ons lees van 3 mans wat Jesus teekom op sy pad na Jerusalem toe. Die eerste man hardloop na hom toe en sê, maar ek sal u volg waar ook al u gaan. Jesus antwoord hom en sê, selfs die jakkalse en voels, wat vir julle niks beteken nie, hulle het 'n plek om te gaan rus. Hulle het 'n huis. Maar ek wat gekom het om julle te verlos, nie eers ek het 'n plek om my kop neer te lê nie. Dis amper asof Jesus vir hierdie man wil vra, maar is jy seker? Is jy seker dis wat jy wil doen? En dis nie asof Jesus die disipel probeer wegwys nie. Maar hy probeer die dringendheid, die grootheid, die moeilikheid van hierdie pad as 'n disipel oordra aan hierdie man. Die ander 2 mans wat Jesus teekom, nader Jesus self en hy vra vir hulle, volg my. En in die Joodse tradisie weet ons, het was 'n ongelooflike ding om jou rabbi te kan volg. Toch het beide van hierdie mans eers verskonings. Die een wil eers sy gesin gaan groet en die ander een wil eers sy pa gaan begrawe. Nou Jesus het geweet wat die belangrikheid is van familiebande. Hy het geweet dat dit word bo alles gestel in hierdie tradisie. Maar selfs hierdie verskoning is nie vir hom goed genoeg nie. Hy probeer aan hulle bekend maak dat disippelskap heel eerste in jou lewe moet staan. Jou oproep, jou roeping om 'n disippel te wees, moet bo alles kom. Dit is 'n ongelooflike werk, dit is 'n ongelooflike taak. Dit is 'n taak wat konstante fokus op die koninkryk vra. Dit is 'n taak wat altyd eerste gestel moet word. Disippelskap kan nie af en aan geskakel word nie. Ware disippelskap word deel van ons menswees. Dit is deel van jou leefwyse, dit moet wees wie jy is. Nou mag ons dalk wonder, maar wat maak hierdie leefwyse anders? En wat dit anders maak, is dat ons nie soos 'n babietjie kan vergeet van die bal onder die bank nie. Ons kan nie maar net soms vergeet van die koninkryk nie. Ons fokus moet in elke opsig van ons lewe op die koninkryk wees en hoe as disipel ons aan hierdie koninkryk kan bou. In Johannes 20 lees ons dat Jesus aan die disipels sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Hierdie opdrag is besonder, want in die Joodse gebruik was daar ook die gebruik gemaak van die frase soos die Vader die Seun stuur, so stuur hy jou. So wanneer die Vader die boodskap stuur, die gestuurde is dan ook die Vader in self. Dit was om te sê dat die een wat stuur is presies dieselfde. Nou Christus gebruik dieselfde frase om aan die disippels te verduidelik dat julle is nou waarlik gestuurdes. In die persoon van Christus was God teenwoordig. En nou in die persoon van die disippels moet Christus ook teenwoordig wees.
Die Grieks stel het so mooi wanneer hy die voltooide vorm gebruik en hy probeer sê dat om gestuur te wees hou nooit op nie. En ons moet onsself afvra, wat beteken dit dan? Wanneer Jesus aan die disippels sê dat julle nou ook gestuur is, handig hy nie sy werk net oor nie, maar hy maak hulle deel hiervan. Sy fokus word nou hulle fokus. En dis wat ons is vandag, ons is disippels wat hierdie selfde fokus moet hê, maar het ons. Daar word 'n onderskeid gemaak tussen 'n bewonderaar, 'n leerling en 'n disippel. 'N bewonderaar stel belang in dit wat sy leraar doen. Hy bewonder dit, maar hy hou steeds sy afstand. 'N leerling leer graag van iemand, hy kom naby, hy weet presies wat hierdie leerlinge behels. Hy kan dit self dalk toepas, maar hy maak dit nie sy leefwyse nie. Dit is nie deel van hom as persoon nie. Maar 'n disipel egter verbind hulle lewe met die van die leraar. Maak hulle lot en lewe dieselfde as die van die leraar. Wil saam met die leraar lewe. Wil net soos die leraar wees. Ons moet ons vandag vra, is ons bewonderaars wat van 'n afstand af loer? Is ons leerlinge wat goed bekend is met die Here se voorbeeld en wat hy ons leer? Of is ons disippels wat ons Here leef? Wat Christus word vir mekaar? Dit mag dalk nou vir ons as 'n verskriklike taak klink. Ek meen selfs Bonhoeffer het gesê, wanneer Christus jou roep, roep hy jou om te sterf. Nou wat nou? Hoe doen ek en jy dan? Moet elkeen van ons nou 'n martel dood sterf? Moet ons almal sendelinge in Asië word? Moet ons ons huis vir die armes gee en op straat gaan lewe sodat ons 'n lewe van swaar kry kan leef, die lewe van die kruis? Nee, vriende. Maar wat Christus ons wel vra, is dat ons ons hele lewe, ons hele wese, ons totale bestaan, ons fokus op die koninkryk hou. En hoe doen ons dit? Ons maak net soos ons nou maak. Maar ons verander ons fokus. Wanneer jy vir jou buurvrou gaan kuier en jy wil skinder oor jou ander buurvrou wat nou nog nie die skingbord teruggebring het nie, verander jou fokus. Kry 'n koninkryksfokus. Vra eerder, maar buurvrou, hoe gaan dit? Wanneer jy vir die hoeveelste keer jou baas verwens, omdat jy alweer sy werk doen, verander jou fokus. Dink aan hoe dankbaar jy is om hierdie werk te hê, hoe God jou seën met hierdie werk. En hoe wonderlik dit is dat jou baas jou vertrou om hierdie werk te doen. En hoe andersins kan jy hom help? Wanneer jy jou kamer deur toeslaan, omdat jy weer moet skottelgoed was, verander jou fokus. En dink, hoe bevoorreg is ek nie, om in 'n familie te wees, waar ons mekaar kan ondersteun en kan lief hê. En vra, wat meer kan ek doen? Ons moet leef met 'n veranderde fokus. Ons moet leef om mekaar lief te hê. Ons moet leef uit ons vergifnis.
'n koninkryksfokus is 'n fokus wat in elke aspek van ons lewe is en moet wees. Alles wat ons doen. Dit vra dat ons eerder lief hê in plaas van haat. Soos die kleintjies vanmiddag gesê het of nou-nou gesê het, dit vra dat ons eerder moet luister in plaas van oordeel. Dit vra dat ons moet vergewe op daardie plekke waar die samelewing sê, maar hier verdien nie vergifnis nie. Hierdie situasie kan op geen manier vergewe word nie. Daar vra dit van ons om te vergewe. Jesus het sy disippels kom voorberei op die ware eise van die boodskap. Soms is dit groot eise, en soms is dit minder groot. Maar die grootste eis, die grootste vraag wat het vir ons vra is om constant en aanhoudend toewijding aan God te wys en sy koninkryk. Brené Brown sê, vir iets om vergewe te word, vir vergifnis om plaas te vind, moet iets sterf. Christus het kom lei, kom sterf en opgestaan, sodat elkeen van ons vergewe kan wees. Sodat ons uit hierdie vergifnis uit kan leef. En as ons wel uit so 'n vergifnis uit leef, gaan ons lewe totaal en al anders lyk. Gaan ons lewe getuig van die voorbeeld wat Christus ons kom stel het. Dit gaan 'n nuwe lewe wees. 'N lewe wat getuig van 'n koninkryksfokus. 'N nuwe lewe. Kom ons bid saam. Here ons God, ons dankie dat ons as geloofsgemeenskap kan by mekaar kom, tot rus kom, in U teenwoordigheid. Heere, ons dankie dat U aarde toe gekom het, dat U ons geleer het hoe om te leef, sodat ons 'n nuwe koninkryk, U koninkryk, kan bou. Heere, U weet, ons is gebroken, ons is stikkend. U weet, ons maak foute. En ons lê dit voor U voete neer, Christus. En ons vra dat U ons sal dra, dat U ons die krag sal gee, dat U ons die wysheid sal gee om U koninkryk verder te bou. Help ons om te leef uit liefde, uit genade, die onvoorwaardelike liefde wat U ons bewys het. Amen.